is jou nuwejaarsvoorneme hierdie jaar? Elke jaar dan kom ek aan die einde van die jaar en dan probeer ek dink, hoe kan ek 'n beter mens wees volgende jaar? Wat is die goed waaraan ek moet werk? So wat is jou nuwejaarsvoorneme hierdie jaar? Dink gou vir 'n oomblik. Ek wil jou uitdaag om hierdie jaar 'n nuwejaarsvoorneme te hê wat hulle Johannes beskryf in Johannes 1 vers 7. Johannes het gekom om te getuig van die lig. Hy was nie die lig self nie, maar hy het gewys na die lig en getuig daarvan. In Engels praat ons van 'n reflector jacket. Is 'n baadjie wat weerkaats. Nou baie keer dan dra mense hierdie wanneer hulle gaan fietsry of loop in die aande. Wat beteken wanneer 'n kar verbyry, dan is daar 'n lig wat val op hierdie baadjie en dan weerkaats hierdie baadjie dit terug. Hierdie baadjie is nie die lig nie, maar hierdie baadjie weerkaats die lig. En daar in daai sin wil ek jou uitdaag vir 2019. Word minder van jouself en trek hierdie lelike baadjie aan. Soos wat Jesus homself leeg gemaak het en minder gemaak het en mens geword het, mag my en jou voorneme vir 2019 wees om minder te word, sodat Jesus meer kan wees.